In die Torrel Sportnuus gaan ons na die rugbyveld. Komende Saterdag die tweede toets tussen die Springbokke en Italië. Dit is in Gqeberha en dit is Rassie Erasmus, afrigter van die Springbokke, wat 'n hele paar veranderinge aangebring het. Hy het 11 veranderinge in sy opdraf 15-tal aangebring vir die wedstryd teen Italië. Daar is so veranderinge op die reservebank en dan een van die groot veranderinge is Willie Le Roux wat op heelagter gaan begin en dit is 'n groot verandering in die sin dat hy speel sy 100ste wedstryd vir die Springbokke. 'n Groot prestasie vir Willie Le Roux Saterdag. Ook op die reservebank is daar 'n paar veranderinge en daar is drie spelers wat ook hulle debuut maak vir die Springbokke in Saterdag se toets. Een van hulle is Kobus Wiese. Hy speel slot vir die Bulls. Hy gaan sy debuut maak en dit is 'n belangrike wedstryd vir hom, want sy broer Jasper Wiese is die agste man op die begin 15-tal in hierdie wedstryd. So dit sal 'n briljante geleentheid vir hom wees, die twee broers wat saam speel in 'n toets teen Italië. Ander twee spelers wat ook hulle debuut gaan maak, is die vaskopstut, is Asenathi Ntlabakanye en dan ook Ethan Hooker. Hy speel vleuel vir die Sharks. So dit is die eerste of die tweede toets teen Italië, Springbokke teen Italië. Die afskoptyd 5:10 Saterdag in Gqeberha.